op zijn voet in die hemelruim ontstaan. Leer zijn voet, elke ster ook in zijn baan. En zijn voet, hij beloofde hij zo kom. Om die mensdom weer los te komen. Wie zou kon denken dat het ooit zo zou gebeuren? Dat herders om jouw eerste zou verweren. Terwijl de koning op zijn troon zou zitten met vrees. En wonder wie hier die kan kon doen. Koning van die konings is in daar. En koning van die konings is in daar. Ons loof in naam, o Heer. Ons bring in loof en eer. Jezus, Heere koning is u naam. Heidens, daar een kijkers het gekom. Met koninklijk geskenken net vir hom. Maar sy eie volk zou jare later juig. Om te zien hoe aan de koning aan de kruis. Koning van die heelal is hij wel. Door zijn dood wordt hij oorwinnaar oor de hel. Elke keer, elke dag hier al die jaren. Skenk hij genade. Hij is daarom te verlos. Hij is daarom te genees. Hij is daarom als koning te regeren. Koning van die konings. Welkom en het is so heerlijk dat je ingeskakel het vandaag bij ons. Ons voel bevoorreg en ons hoop dat jij hierdie dag speciaal saam met ons sal geniet en dat jy die Here se woord vanochtend in jou hart sal verwelkom en sal geniet. Als je enige inlichting rondom die gemeente benodig, alsjeblieft, tik net in www.moreletta.org en je gaan alles krijgen wat je nodig hebt rondom die gemeente. Ach, is altijd lekker, hè? Dus moet nou kersttijd. Zo so is lekker om iets te geven, iets weg te geven. Ons het onlangs tijdens kerstfeest van elkaar geskenke gegee. So kom ons gee net vir oggend een offer aan die Here. Iets wat in jouw hart is. Iets wat je rechtig wil saai in die koninkrijk van God. En die zepperkode is op jouw scherm en jij kan gee, soos wat die Bijbel sê, jy in jouw hart voorgeneem het. Ek wil graag vandaag saam met jou bid. Ons Vader, ons wil aan U eer bring, ons wil aan U lof bring, ons wil aan U dank bring. Jezus, ons wil dankie sê dat U als die geskenk van hierdie wereld gekom het om ons te help, om ons nuut te maak. En Heilige Gees,
Dank je dat hij bij ons is. Dank je dat hij in ons is. Dank je dat hij ons helpt. En dank je dat hij ons GPS is op die pad. Van hier af, totdat hij ons kom haal. Ons bid dat hij hierdie dienst, hierdie geleentheid, dat hij die woord in hy, in ons harte zal zien. En dat ons verrijk zal worden door die nieuwe leven van die woord. Amen. Ek hoop nie, jy het al vergeet het was Kersfees nie. Het voel of het so lang terug was, maar jy het onlangs jou Kersgeskenk oopgemaak. En ek wonder hoe het jy hom oopgemaak toe jy hom gekry het. Dink gou 'n bietjie terug, het jy hom sommer oopgeskeur? Het jy eers gewonder wat is in hom? Het jy met verwondering, 'n verwagting gehad oor wow, wat gaan ek kry? Was jy teleurgesteld toe jy hom oopgemaak het? Het jy gedink jou man kon miskien bietjie beter gedoen het hierdie jaar? Of was jy aangenaam verras? En mevrou, toe jy die parfum gekry het, wat het jy daarmee gedoen? Ek glo nie jy het iets betaal daarvoor nie. Jy het gratis gekry, is verniet, jy het oopgemaak en jy het begin gebruik en jy het dankie gesê. Onthou julle, ek het gister gesê, ons gaan vandag die vierde geskenk oopmaak. Die wijse manne het goud, wierook en mirre vir Jesus gebring. Maar ons het gesê, daar is 'n vierde geskenk. Asof ons wil sê, dis Godse geskenk vir my en jou vandag. En ons gaan vandag kyk wat is daarin, want jy sien, Jesus was Godse geskenkpakkie na hierdie wêreld toe. En dit het nie deur post net gekom nie. Dit het deur 'n stal gekom, 'n bak waarin die diere gevoed is. Dis waarin Jesus neergelê is. En dit was 'n lewende geskenk. Dit was nie 'n dooie geskenk nie. Want Jesus het as geskenk na hierdie wêreld toe gekom om vir ons nuwe lewe te gee. Jeggie, ek kyk 'n ongelooflike interessante YouTube klip wat praat van in die vroeë kerk in die ou tyd was die krib waarin wat soortgelyk was waarin Jesus gelê het was gebruik deur skaapwagters wat 'n lammetjie gevat het en maar dit moes 'n lammetjie wees wat geen gebrek gehad het nie. Daardie lammetjie is in doeke toegedraai om hom te beskerm dat niks met hom gebeur nie. Hy is in die krib neergelê en hy het gewag om geoffer te word vir die sondes van die volk. Wow! Jesus kom as die lam van God volmaak sonder enige gebrek. En sy ma draai hom om doeke toe en bær hom in die krib. En God bær sy seun vir 'n klomp jare as 'n lewende geskenk om uiteindelik geoffer te word sodat ek en jy lewe kan kry. Kom ons maak die geskenk oop en ons kyk wat is in God se hart vir my en vir jou. Wat behels hierdie geskenk wat hy vir ons gee? En ek gaan dit hier neersit en dan gaan ek dit sommer uithaal. En kyk net wat is hierin. Wow. En die kinders sal seker, nou maak ek presies net hierdie geskenk oop soos wat baie van ons het oopmaak wanneer ons Kersgeskenke oopmaak. Dit is 'n doringkroon. En van die kinders wat ver oggend saam kyk sal sien hoe ongelooflik lank is hierdie dorings, want hierdie is 'n doringkroon wat Jesus op sy kop gedra het toe hy net voor hy gekruisig is. Maar hierdie doringkroon saam met die volledige kruisiging het veroorsaak dat ek en jy nuwe lewe in Christus kan hê. God het vir ons nuwe lewe gegee toe sy seun gesterf het en opgestaan het en opgevaar het hemel toe. Julle, want julle sien ons harte, my en jou hart was swart gewees vanweë die sonde en die smetterigheid van die wêreld. En toe kom hy en hy kom maak het wit.
En Esegiël 11 sê dit so mooi. Esegiël 11 vers 19 sê, ek het 'n ander gees onder julle laat posvat. En ek wil vir julle 'n ander hart gee. Ek wil julle klipharte uithaal en ek wil vir julle 'n hart van vleis gee. Nou kom ons kyk wat sê Petrus oor hierdie nuwe lewe van God. So ek wil saam met jou lees 1 Petrus 1 vers 1 tot 8. 1 Petrus 1 van Petrus, 'n apostel van Jesus Christus aan die uitverkorenes van God. Vreemdelinge in die wêreld wat verspreid woon in die provinsies Pontius, Galasië, Kappadosië, Asië en Bitinië. Soos God die Vader dit vooraf bestem het, het hy julle, hoor nou mooi, uitverkies en deur die Gees afgesonder om aan hom gehoorsaam te wees en besprinkel te word met die bloed van Jesus Christus. Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. Vers 3, is 'n baie belangrike vers. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou kan ons 'n lewende hoop op die verganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat hy reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud. Goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie. Deur in hom te glo, al sien julle hom nou nie, het julle alreeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is, en dit vervul julle met onuitspreeklike en 'n heerlike blydskap. Sjoe, dis 'n mond vol, maar Petrus kom verduidelik vir ons hier iets van die nuwe lewe en wat dit behels en hoe God se nuwe lewe lyk. Onthou ek het gesê in Esegiël 11 staan daar, dat God sê, ek gee vir julle 'n nuwe hart. Ek wil hy ou harte uithaal en ek wil vir julle hart van vleis gee, hart wat sag is, 'n hart wat my karakter dra, 'n hart wat my nuwe lewe weerspieël. Ek weet nie of jy iemand ken wat 'n hartoorplanting gehad het nie. Maar al wat ek weet is, as 'n mens 'n hartoorplanting het of gehad het, dan sal jy anders lewe. Jy sal baie beter kyk na jou gesondheid, jy sal baie meer oefen, jy sal baie spesiaal kyk na jou dieet, want jy het 'n tweede kans gekry. Want as jy hartoortplanting gehad het, dan doen jy nie meer dinge wat jy vroeër gedoen het nie. Vroeër het jy gedoen net wat jy wil. Jy het geëet net wat jy wil. Jy het passief geleef. Maar nou het jy 'n nuwe hart. En ek wonder hoe sy jy voel teenoor die skenker van daardie hart. Ek bedoel, daardie man of vrou het jou regtig 'n nuwe lewe gegee. Dis wat Jesus kom doen het. Hy is die skenker van hierdie nuwe lewe. Toe hy sy seun na die aarde toe gestuur het, om in 'n krib gebore te word, maar aan 'n kruis te sterf, om die oorwinning vir jou te bring. Want jy sien, as jy 'n nuwe hart het, dan doen jy nie dinge wat jy vroeër gedoen het, toe jy nog 'n ou hart gehad het nie. En Petrus, hoor wat sê hy? Hy sê in vers 1, hy sê, God het jou gekies om vir jou 'n nuwe hart te gee. Hy sê, en dis, ons is maar net tydelik hier, hy sê, ons moet nou nuwe harte kry, want ons is tydelik hier, ons is uitlanders. Eintlik behoort ons aan 'n nuwe wêreld. Ons het 'n nuwe adres.
Ons adres is niet hier in Pretoria of in Zuid-Afrika of op die wereld. Ons uiteindelijke adres is op een ander plek, want ons is niet zo vast aan die wereld nie, of ons behoort niet zo vast aan die wereld te wees nie. Maar Godse geskenk geeft ons die geleentheid. Godse geskenk geeft ons die geleentheid om vorentoe te reis samen met hom. Dan kom ons kyk na twee vrae. Waarom gee God nieuwe hoop en nieuwe leven? God geef ons nieuwe leven om vir ons hoop te gee. Dit sê vers 3 baie mooi. 1 Petrus 1 vers 3 sê, God geef vir ons hoop. Hy ontferm om oor ons en hy geef vir ons hoop. En wereldse hoop, weet ons mos nou, kom tot niks nie. Wereldse hoop is dood. Wereldse hoop gee nie leven nie. Maar jy sien, die levende God kom geef vir ons deur sy seun levende hoop. Julle in die wereld het hoop nodig. Ek bedoel, as 1 biljoen kinders, wat nie hierdie jaar kos gehad het nie. Daar's 120 miljoen slawe, wat iewers in die wereld pyn het en hard werk. Daar was 1 miljoen selfmoorde, iewers in die wereld in hierdie jaar. Die wereld het hoop nodig. En ek en jy word, iewers word ons getref deur hierdie golf van hooploosheid en van die gebrokenheid van hierdie wereld. En die probleem is, ons het nie uitsig nie, ons is uitsigloos. Maar ek lees so'n mooie story van Joni Eriksson Tada. En sy was 17 jaar oud, dochter, en sy duik per ongeluk in een visdam, en daar is nie water in nie, en sy breek haar nek. Nou, baie jare later, sit sy op een reistoel, maar sy is een motiveringsspreker, sy het al een paar boeken geskryf, sy doen kuns en sy verf, en hulle, haar organisatie gee reistoele weg vir minder bevoorregtes. En elke ochtend as sy moet opstaan, dan sê sy, Here, as ek hierdie wereld vandag in die oog kyk, het ek geen hoop nie. Maar omdat u my nieuwe leven gegee het, het ek hoop. Vandag gaan ek met hoop leven. Sy sê dit elke dag. So met ander woorde, daar is hoop. Want hoop is 'n persoon. Handelinge 4 vers 12 sê, daar is geen naam waardeur ons gered kan word, behalwe die naam van Christus nie. Daarom is ons hoop op hierdie lewe. Jy sien, hoop is lig in die donker, man. En twyfel bestaan nie in Godse woordeskat nie. Bybelse hoop is daar nie twyfel in nie. Hoop is my vashou plek. En ek moet net sorg dat my tank vol hoop bly. Maar Willem, jy weet nie waardeur gaan ek nie. Kry dan hoop uit jou tank uit. Kry wysheid uit jou tank uit om dit te hanteer. Maar jy weet nie hoeveel mense is vir my kwaad en het voel vir my of ek niks werd is nie. Kry krag uit jou hoop tank uit dat jy kan aangaan met die lewe. Hou jou hoop tank vol. Laaste vraag. Hoe lyk God se nuwe wêreld dan? Wat sê Petrus vir ons? In 1 Petrus 1 vers 3c tot 4, hoor wat staan, hy sê, hy gee die levende hoop, en dan, onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis, wat in die hemel vir ons gehou word. So, Godse wereld in die eerste plek is onverganklik. So, Godse wereld breek nie, Godse wereld kan nie sterf nie, Godse wereld kan nie bederf raak nie, Godse wereld kan nie tot niet gaan nie, dis onverganklik, het bly vir ewig. Dis die belofte wat ons het, is dat God daar is, en daarom kan het nooit verander of breek of weggaan nie. Natuurlik, mense is verganklik, ne? Ons kom en gaan. Dinge van hierdie wêreld is verganklik, dit kom en gaan. Ek bedoel, daar is soveel items wat 'n raklewe het, en as die raklewe verby is, dan is dit ook verby. Maar Godse wereld is onverganklik. En hy het hierdie geskenk wat hy vir ons gegee het, het hy gratis gegee, want hy wil hê ons moet vir ewig en vir altyd by hom wees. Maar Godse wereld is ook onbesmet. Nou, ek hoef nie vir jou te sê hoe besmet is hierdie wereld vandag met virusse en wat nog? Sonde, en haat, en konflik, en geweld, en dood, en siektes, en verliese, dis die wereld waarin ons leef, dis besmetlik. Maar Godse wereld, is 'n wereld wat onbesmet is, is 'n wereld van liefde, is 'n wereld van omgee,
Dis 'n wêreld van om by hom te wees. God se wêreld kan nie geïnfekteer word nie. Die teks sê daar's 'n derde ding hoe God se wêreld lyk en God se wêreld is onverwelklik. Nou wat beteken dit? Onverwelklik beteken jy verloor nie jou glans nie. Jy behou jou karakter. Jy verloor nie jou geur nie. Nou hoekom kan God se wêreld nie sy geur verloor of sy glans nie? Is omdat hy daar is, want hy is ewig. Mense verloor hulle glans. Dinge van hierdie wêreld verloor hulle glans. Maar God kan nie. As jy 'n roos koop, dan lyk hy mooi en hy ruik lekker. En hy, jy weet, 'n bos mooi rooi rose is verskriklik mooi, maar na 'n week, na 2 weke, dan is hulle verwelk. Dan lyk dit somme of daai rose oud is. Maar nuwe lewe by God verloor nie sy glans nie. Nuwe lewe vergaan nie. Nuwe lewe word nie vuil nie en nuwe lewe word nie flou nie. Nuwe lewe verwelk nie. So hoe kry ek en jy, hoe ontvang ons hierdie nuwe geskenk? Hoor wat sê Petrus in 1 Petrus 1 vers 5. Omdat ons dit glo. Wow, dis belangrik. Jy moet die lewe, die nuwe lewe, moet jy gryp in geloof, want dis God se geskenk vir jou. Hierdie geskenk het jou losgekoop. Hierdie geskenk het jou vergewe van verkeerde besluite. Hierdie geskenk het jou nuut gemaak. Hierdie geskenk het die Heilige Gees vir jou gebring. En hierdie geskenk is by jou ook in jou diepste, diepste swaar kry. Is die nuwe lewe maanskyn en rose? Nee. Petrus sê, ons gaan swaar kry. Maar die, jy weet, die swaar kry toets jou karakter. Die swaar kry toets wie jy regtig is. Swaar kry shape jou, soos die Engelsman sê. Jy moet net die geskenk pak in geloof oopmaak. En die geskenkpak moet jy uitkry. Jy, God se wêreld, vergaan nie. Daarom hou jou besig, spandeer jou tyd aan dinge wat nie tot nut gaan nie. God se wêreld raak nie besmet nie. Hou jou besig met dinge wat nie jou lewe infekteer en besmet nie. God se lewe, God se wêreld verwelk nie. Spandeer jou tyd aan dinge wat nie hulle glans verloor nie. Spandeer tyd in jou hart sodat dit nie vervlou nie. God se geskenk aan hierdie wêreld is Jesus. En in sy wêreld is die hoop vir ewig. Ek bid dat jy vir altyd in jou lewe die hoop sal behou. Here, dankie dat U die geskenk van God vir hierdie wêreld is. Dankie dat U vir ons nuwe lewe kom bring het. En dankie dat U die lewe nie vergaan nie, nie verwelk nie en nie besmet raak nie. Dankie dat ons deel van daardie nuwe lewe kan wees. Dankie dat U ons hoop is in 'n hooplose wêreld. Ons prys U naam. Amen. Ek seën jou en mag jy 'n hoopvolle tyd spandeer in die volgende paar dae. Groete.